Hartlike goeienaand. Baie baie dankie dat ek en jy weer kan saam kuier, hier van hart tot hart en in mekaar se harte inpraat. Ek wil veral ons mensies wat hierdie boodskappe aanstuur en luister daarna en vir elkeen wat dit ontvang in aanstuur baie baie dankie julle is besig om die boodskap van die evangelie van Jesus Christus te verkondig en julle help ons om hierdie woord so ver in wit en suid as moontlik te te versprei en die Here is besig werklikwaar om in mense se lewens wonderwerke te doen en mense hoop te gee om aan te gaan in hierdie donker tyd waarin ons lewe. Ek hoop en vertrou dat hierdie boodskappe vir elkeen van julle iets beteken en as dit vir jou iets beteken en jy wil my laat weet dat hierdie boodskappe werklik waar vir jou iets beteken, sal dit my ook motiveer om te hoor dat jy sê, "Dankie, ek waardeer, ek is bly hierdie woord kom van die Here af en ons geniet om na hierdie boodskappe te luister." My naam is Professor Pieter van Wyk. En my telefoonnommer is 072 409 1885 en jy kan my enige tyd kontak. Ook as jy probleme het, is jy is welkom om my te kontak. Aanbid ons sommer saam oor die foon want by God is daar nie afstand nie en gebed ken ook nie afstand nie. Ek wil vandag met jou praat en o ja voor ek vergeet baie dankie vir die terugvoere wat ek al reeds ontvang het is fantasties om julle deel te reg oor die land is die Here besig om huise te binne te gaan en dat die Here mense besig is om te bedien en dit is vir my 'n groot voorreg om met jou te kan praat ek wil vandag met jou praat oor die boodskap as jy maar net geweet het as jy maar net geweet het Dit is 'n baie interessante boodskap hierdie en ek glo dat die Here weer soos al die ander kere en vernaamd gister dat die Here vanaand weer in jou lewe gaan inspraak heen, en dat jy vanaand weer gaan besef hoe belangrik is dit om hierdie vraag wat ek jou gaan vra vanaand te kan antwoord. Goed As jy gereed is vir die woord van die Here. Ek weet jy is, daarom het jy die foon aangeskakel om te luister na hierdie boodskap. As jy kan en as jy wil, blaai jou Bybel na Johannes 4, Johannes 4 in die Evangelie van Johannes, natuurlik 'n wonderlike evangelie, 'n openbaring van Jesus Christus as die seun van God. Die woord. Halleluja. Nou ja, kom ons lees saam daar vanaf vers 5. Johannes 4 vanaf vers 5. En hy kom toe by 'n stad van Samaria wat Sychar genoem word, naby die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het. En die fontein van Jakob was daar. Jesus het toe, omdat hy moeg was van die reis, sommer by die fontein gaan sit. En dit was omtrent die 6de uur. En daar kom 'n vrou uit Samaria uit om water te skep en Jesus sê vir haar: "Gee vir my water om te drink." Want se disippels het na die stad gegaan om voedsel te koop. En die Samaritaanse vrou sê vir hom: "Hoe is dit dat u wat 'n Jood is, my vra om te drink terwyl ek 'n Samaritaanse vrou is? Want die Jode het geen gemeenskap met die Samaritane nie." En Jesus antwoord en sê vir haar: "As jy die gawe van God geken het en geweet het wie hy wat vir jou sê Gee vir my water om te drink sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het Die vers en die frase waarop ek wil konsentreer vanaand is die volgende As jy geweet het wie hy is wat vir jou sê gee vir my water om te drink Jesus gesels met daardie Samaritaanse vrou en hy sê vir haar As jy geweet het wie ek is. As jy maar net geweet het wie met jou praat. En ek dink hierdie vraag of hierdie stelling van Jesus dra water ook vandag. Dis ook 'n geldige stelling. As jy maar geweet het. As ons almal maar net presies geweet het wie hierdie man is wat by hierdie put gaan sit het en hierdie vrou gevra het Gee vir my water om te drink. As ons maar net geweet het. Nou jy sal vanaand vir my sê, "Maar wow, wag 'n bietjie, nou gaan jy weer hierdie diep kant in." En ons weet nou nie waar toe gaan jy nou weer vanaand nie. Ons ken die Here. Goed. As jy die Here ken, dan het jy nie nodig om geensins bekommerd te wees oor my antwoord nie. Maar as jy die Here wel ken, dan sal jy uh, uh, nie ken nie. Skielik nie ken nie. Dan sal hierdie boodskap vir jou baie waarde inhou. Want die antwoord wat ek en jy gaan gee vanaand oor wie hierdie man is, wat vir hierdie vrou sê, as jy geweet het wie ek is. As ons die antwoord geken het in Suid-Afrika op daardie vraag, dink ek persoonlik sou ons in 'n baie beter posisie gewees het as vandag. En ek gaan nou nou my stelling wat ek nou maak nie net verdedig nie, maar ek gaan dit ook bevestig en vir jou sê dat ek is reg as ek so sê. Die Bybel leer my dat ons God moet leer ken. Ons moet hom leer ken. Die apostel Paulus bid in Efesië en hy sê, hy bid en hy sê dat julle die geopende oë sal hê om te verstaan wie hierdie Jesus is en kennis van hom te verkry. So dis er baie belangrik dat ek en jy kennis van Jesus Christus moet opdoen. Ons moet weet wie hy is. Ons moet vanaand weet wie hy is. Ons moet vandag weet wie hy is. Want hoe jy die Here Jesus sien, dis die indruk wat jy van hom gaan hê, gaan die mate van die werk wat hy in jou lewe kan doen bepaal. Ek sê dit weer. As jy die Here Jesus ken en jy sien hom aan en jy maak 'n identifikasie van hom, wat laar is as wie hy werklik is, sal dit die krag en die salwing en die voorsienigheid en die werking van God in jou lewe beperk as jy nie die waarheid omtrent Jesus leer ken nie. Nou baie mense Verstaan nie as ek hierdie ding sê wat ek nou gesê het nie, maar dan gaan dit nou-nou vir jou mooi verduidelik so. Moenie hierdie foon afsit nie en my van die lys af gaan nie. Bly op hierdie lys want ek en jy het 'n lang pad om saam te stap om ons mekaar te bemoedig, mekaar te versterk en ons hierdie wonderlike werking van hierdie groot God wat ons dien in ons lewe te kan verkry. Weet jy wat? Baie mense loop saam met die Here vir baie lank En baie mense sê hulle ken hom en hulle dien hom en hulle stap 'n pad saam met hom. Dan kom daar 'n dag, soos in die dag van die disippels. Hulle jare saam met die Here geloop, maande lank, baie baie maande lank, tot hy op eendag gekom het net voor hy gekruisig was. Hulle het so 3 en 'n half jaar, so amper 3 en 'n half jaar saam hom geloop, net voor hy gekruisig was en voor hy oorgegee was om gekruisig te word, stop hy eendag en hy praat met sy disippels. En Jesus en ek praat nou vanuit Matteus 16 vers 13. En toe Jesus in die streke van Siria Filippi kom, vra hy sy disippels en sê: Wie sê die mense dat ek die seun van die mens is? Anderwoorde, hy wil hoor wat dink die mense wie hy is? Wat wie is hy? En sy disippels antwoord hom Want hulle kom in kontak met die mense jy sien. En hulle antwoord hom en hulle en hulle sê vir hom: "Jesus, sommige dink u is Johannes die Doper. Ander mense dink u is Elia wat teruggekom het. Ander dink weer u is Jeremia of een van die profete wat afgestorwe het." En Jesus kyk hulle so En ek dink uit in sy hart gedink wel Dis hier vir my belangrik eintlik om te weet wat die ander van my dink nie want hulle volg my nie. Hulle loop nie 'n pad saam met my nie. Hulle ken my eintlik nie. En hy draai om na die disippels. En hy sê van die 15de vers. Hy sê maar julle wie sê julle is ek? Hulle loop meer as 3 jaar saam met hom. En nou kom hy en hy vra hulle hierdie baie interessante vraag. Maar julle, wie sê julle is ek? En dis die vraag wat ek vanaand aan jou wil vra. Jy, wie sê, jy is jy as Jesus Christus? Hoe sou jy hom identifiseer in jou lewe? As jy nou moet 'n 'n antwoord en 'n beskrywing van hom gee, Hoe sal jy hom beskryf? Hoe sal jy in 'n paragraaf vir my vertel wie Jesus Christus is? En ek praat nie van prentjies nie, want niemand weet hoe hy gelyk het nie. Ek praat van beskryf wie hy is. Hy vra sy disippels: "Weet julle wie ek is?" En die vraag vra ek jou ook vanaand, weet jy wie Jesus is? Weet jy Hoeveel dooies hy opgewek het. Weet jy hoeveel malaatse hy gesond gemaak? Weet jy hoeveel duiwels hy uitgedryf? Weet jy hoeveel krepeules hy genees? Weet jy al hierdie dinge? Weet ons werklik wie Jesus is? Ken ons hom? As ons nou 'n vergelyking van hom moet trek, 'n parallel. Met wie sal ons hom vergelyk? Jy is reg, met niemand nie. Niemand op aarde nie, niemand in die hemel nie en niemand onder die aarde nie. Maar hy tog kom en hy vra tog sy disippels, wie sê julle is ek? En ons sken nie antwoord, want die gees van die Here het toevallig geraak op Petrus en Petrus het hom geidentifiseer. En Jesus sê toe vir hom, salig is jy, seun, uh Simon, uh Barjona. Jy het dit nie self geweet nie. Maar my Vader het dit aan jou geopenbaar. My Vader het vir jou gesê wie ek is, maar julle het eintlik nie geweet wie ek is nie. Maar nou weet julle wie ek is. En vanaand wil ek na julle toe kom en ek wil as te ware jou die vraag vra. Weet jy wie Jesus is? Want ek sê weer die mate waarin ons hom erken en identifiseer en weet wie hy is. In daardie mate sal daar 'n oorvloed of 'n beperking van die werking van God in my lewe wees. En ek wil hê jy moet verstaan dat die apostel Paulus skryf dit baie baie duidelik in 2 Korintiërs 5 Ek lees vanaf vers 14 want die liefde van Christus dring ons omdat ons van oordeel is dat as een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het en hy het vir almal gesterf sodat die wat lewe nie meerelself moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf en opgewek is. Nou hoor vers 16. Ons ken dus nou niemand meer na die vlees nie. Voorword die apostel sê, hy sê ons ken niemand meer na die vlees nie. Al het ons ook Christus na die vlees geken, nou ken ons hom tog nie meer so nie. Hoe ken ons hom nou? Dis die vraag. Paulus sê hy's nie meer die een wat op 'n donkie gery het nie. Hy's nie meer die een wat moeg geword het en by die put gaan sit het nie. Hy's nie meer die een wat honger geword het nie. Hy's nie meer die een wat op die berg gesit en gebreek het nie. Hy's nie meer daardie ene nie. Hy's nie meer die lam wat op Golgotha se heuwel geslag en gekruisig was nie. Hy is nie meer daardie ene nie. En jy weet, ek dink ons maak baie keer die fout en baie mense maak hierdie fout om Jesus in die vlees te probeer hou terwyl hy nie meer in die vlees is nie. Hulle hou hom in die vlees. Hulle kyk na hom as verskoen my woorde as liewe Jesus op die donkie. Die wat op die kruis hang. Hulle kyk heeltyd na hom soos hy daaglikerd en hoe hy daar was. Maar ek kyk hom nie meer so nie. Ek sien hom nie meer so nie. Ek ken hom nie meer na die vlees nie. Ek ken hom nou as die opgestane Here, die een wat aan die regterhand van die Vader gaan sit het, vir wie die Vader gesê het: "U troon, o God, is tot in alle ewigheid. So dus hoe kom nou sien. Ek sien hom as die verheerlikte Christus, die een wat in die regterhand van die Vader is en die een wat mag en gesag het oral is. Oor alles. Oor alles. En daarom, daarom sê ek altyd vir mense, ons moenie familier raak met Jesus nie. Ons moenie dink hy is ons chommie nie. Ons moenie dink hy is ons ou, ou, ou maatjie nie. <laughs> nee. Nee nee, hy is hy is God. Hy sit aan die regterrand van die Vader en die Vader het vir hom gesê: "U troon o God is tot in alle ewigheid." Sou ons weet dit nou, maar ek wil op 'n mensliker wyse vanaand vir jou vertel wie Jesus is dat jy 'n beter prentjie kan skep sodat jy in tye van nood, in tye van benoudheid, in tye van stryd dat jy 'n beter 'n konsep en begrip kan hê in 'n mate van wie Jesus Christus is, sodat jy weet as jy na hom toe gaan, waartoe hy in staat is. Want dis belangrik. Jy weet, as ek na my oké, okay, as ek na my vriend toe gaan en ek sê vir hom, "O maat, help my met hierdie ding." Dan sê dit 9 uit die 10 keer, sê, "Ek kan nie." Want hy is 'n maatjie van my. Ek kan nie verwag dat hy in 'n bonatuurlike manier my help nie. Daarom sien ek hom nie in 'n bonatuurlike posisie nie. Hy's 'n mens, so ek sal op 'n mensliker wyse om iets vra. Soos sê lê my 'n gereedskapstuk. Ek wil dit gou gebruik. Dis wat ek hom vra. Maar as dit kom by die nood, werklike nood van my siel en my liggaam en my gees, sal ek na iemand toe gaan wat baie hoër is as dit. Is dit nie waar nie? Is dit nie waar nie? Maar as ek Jesus net sien as Jesus, jy weet, die een op die donkie, die een wat moeg geword het, die een wat gaan sitte, die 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 die, die Lomiki, dan gaan dit my beperk om van hom die bonatuurlike te ontvang. Ek hoop en vertrou jy verstaan wat ek vir jou wil sê. Maar dan gaan ek nou vir jou stap vir stap verduidelik en ek klein prentjie skep van wie Jesus is. En ek wil hê jy moet ek wil hê jy moet vandag weet dat as jy na hom toe gaan en jy sien hom aan soos ek hom nou vir jou gaan probeer verduidelik, dan sal jy sien dat jy en ek na hom toe kan gaan met enige probleem op hierdie aarde. Hierne, maak nie saak wat die graad van die probleem is nie, maak nie saak hoe ernstig jou probleem is nie, jy kan na hom toe gaan en hy sal instaan wees om jou te help. Maar as ons na nou hom kyk as hierdie klein oudjie wat en ek skuis, ek sê dit met respek, hierdie ou ook klein oudjie gewees wat daar in jou Jerusalem rondgeloop het en jou die daar rondgeloop het en ons bly om daar hou in daardie staat, sou ons nooit nooit in die volheid van dit wat hy vir ons kan doen, sal ons kan inleef nie. Ons moet hom sien vir wie hy is. En in die heel eerste plek sê ek vir jou dat Jesus Christus is meester. Hy is die meester <laughs> oor elke duiwel, elke demoon, elke Satan. Jesus is meester oor hulle. Hy regeer oor hulle, hulle onderwerf hulle aan hom. Hulle onderwerp hulle aan hom. Daar's 'n wonderlike gedeelte daar in Matteus 8 waar daardie duiwelbesetenis hom teemoet gekom het daarin uh, in die land van die gergeseëners en uh, niemand kon hierdie mense help nie, maar toe hulle by Jesus kom, hulle het in die grafde gebly en hulle het uitgekom en en niemand het na verby gegaan nie, maar jy sien Jesus is nie bang nie. En uh, hy loop verby die begraafplaas en hierdie mense kom uit gehardloop en die duiwels praat met Jesus en hulle sê vir hom wat het ons met u te doen Jesus seun van God het u hier gekom om ons voor die tyd te pynig en ver van hulle af wat 'n groot trop varke gewy en die duiwels het hom gesmeek <laughs> Ek hou van hierdie ene <laughs> die duiwels het hom gesmeek en weet jy wat As daar duiwels is wat jou pla, noem net die naam van Jesus. Halleluja. Dan sien jy sy nou gou smeek hulle. <laughs> Prys die Here. Hy sê die duiwels het hom gesmeek man en sê as u ons uitdryf, uh laat ons toe om in die tropvarke in te vaar en hy sê vir hulle gang. En ها gaan hulle in die tropvarke in. Jy weet die duiwel smeek hom want Jesus is die meester oor die duiwels. Halleluja. So as daar 'n duiwel of 'n demoon of 'n probleem jou aanhou tuister en jou seer maak en jou en jou siek maak en aanhou met jou karring sê vir hom jy gaan nou na Jesus toe en hy sal presies weet wat jy bedoel hy sal presies weet wat jy gaan sê en Jesus haleluja in sy naam het hy gesê sal ons hierdie goeters uitdryf in die naam van die Here sal ons hulle onderwerf want hulle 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 smeek die Here o oh, Jesus meester oor die duiwels In die tweede plek wil ek vanaand vir jou sê dat Jesus is die groot geneesheer. Hy is nog steeds die groot geneesheer. En ek gaan nou die aand vir julle vertel, ek het ek ek ken mediese dokters persoonlik en uh, hulle is goeie vriende van my en ek ken van die afstammelinge van 'n uh, oorlede baiele uh, Professor Chris Barnard en ek is geëerd om sulke mense te kan ken en ek het baie respek vir hulle. Maar weet jy wat? As 'n tyd kom waar hulle niks meer vir jou kan doen nie, dan wil ek jy moet onthou wie Jesus is. Hy is die groot geneesheer. Die Bybel sê Matteus 9:35 en, en Jesus het by al die stede en dorpe rondgegaan en die sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. Wil jy maar dit onthou. Handelinge 10:38 met betrekking tot Jesus van Nasaret, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Hy het die land deur gegaan, goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duiwel was omdat God met hom was. Hy is nie net 'n groot geneesheer nie, maar hy's ook ons verlosser. Halleluja, hy verlos. Ek wil jou gisteraand vertel, God haat verdrukking. Hy's ons verlosser. Luister mooi hierna. Matteus 1:21 En sy sal 'n seun baaar en jy moet hom Jesus noem want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. <laughs> Halleluja. Sonde kan nie aan my vasklou nie man. Prys die Here. Ek het 'n verlosser wat my sonde wegneem. Hy vergewe nie net my sonde nie, hy neem dit weg. Hy neem die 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 sonde skuld weg. Hy neem die sonde las weg uit my lewe uit en ek is vry, vry, vry. Jesus Christus maak my vry. <laughs> Halleluja. Verskoning as ek so opgewonde raak. Seker nie van onverstandlems so opgewonde te raak nie, maar ek is bly as ek my verlosser ken. Die Bybel sê in 1 Johannes 4:14 en ons het aanskou en ons het getuig dat die Vader die Seun as verlosser van die wêreld gestuur het. <laughs> Halleluja. Hy's my verlosser. Prys die Here. Efesiërs 1:7. In Hom, dis Jesus, het ons die verlossing deur sy bloed Deur sy bloed, die bloed wat op Golgotha gevloei het, deur daardie bloed het hy jou verlos. Uh die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. Halleluja. Prys die Here. Jesus. Dit wat hy gedoen het 2000 jaar, bykans 2000 jaar gelede, kan hy nog vandag doen. Hy kan vandag nog jou verlosser wees. Hy kan vandag nog jou geneesheer wees. Hy kan vandag nog die meester wees oor al jou verdrukking. Hy kan dit wees, maar ek sê jy moet hom so sien. Ons moenie na hom toe gaan en sê ag, ag Jesus, as u kan of as u wil. Nee, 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 duisendmal nee. Jesus kan. Jesus kan en Jesus wil. Dis sy wil dat hy jou verlos in jou red. Halleluja. Dis sy wil en hy wil nie hê dat jy moet onder die druk van enige juk van die vyand rondloop nie. Hy is ons verlosser. Die Bybel sê in Hebreërs 13 vers 8, Jesus Christus, hoor mooi, is gister en vandag, dieselfde tot in ewigheid. Verander nooit. Maar weet jy wat is vir my die beste? Weet jy hoe sien ek Jesus? <laughs> As jy wil werklik weet hoe lyk Jesus, moenie na prentjies kyk nie, hoor. Dis alles leuns daai. Dis afgodeediens. Is werklik waar. Die Bybel het gesê, die wet sê Ek skure sê duidelik ons mag nie afbeelding maak van dit wat in die hemel is, dit wat op die aarde is en dit wat in die see is en dit wat onder die aarde is en daarvoor neerbuig nie. Nou baie mense kry hierdie beeltjies van Jesus en hulle kry hierdie tekenpretjies van Jesus en hulle aanbid daardie Jesus. Wel, dis nie Jesus van die Bybel daardie nie. Die Jesus van die Bybel word beskryf in Openbaring 1. Jy kan dit gaan lees. Asseblief doen dit, gaan lees hoe lyk like Jesus vandag? Dan sal jy hom sien soos hy werklik is. Maar ek het 'n vers waarmee ek wil afsluit vandag want hierdie is vir my die wonderlikste deel van alles wat ek Jesus sien. Ek sien hom as die meester. Halleluja. En elke juk sal buig onder hom, elke knie sal buig, elke tong sal gebuig eh uh, uh, bely dat hy die Here is. Halleluja. Elke probleem in my lewe sal dit nie buig. Nommer 2, ek sien hom as my geneesheer teen alle tye. Hy moet my help. Hy sal my help want dis wie hy is. Nommer 3, ek sien hom as my verlosser. Jy weet as daar een of ander probleem in my lewe opkom en ek kan nie daaroor kom nie, dan kyk ek na Jesus as my verlosser. Ek maak nie verskonings oor hoe swak ek is en ek, hoe sukkel ek om van hierdie sonde ontslae te raak en hoe sukkel ek om van hierdie duiwel ontslae te raak en hoe sukkel ek. Ag, ek is maar net 'n mens, nie. Nee, ek kyk nie, ek maak nie verskonings nie. Ek kyk op hemel toe nê. Dan sê ek Jesus, Jesus my verlosser en ek sien u as my verlosser. Ek bring nou my sonde las en ek weet dat u my sal verlos van alles wat my keer om in die ewige koninkryk van God in te gaan. So hy's my verlosser. Hy's jou verlosser. Moet dit nooit vergeet nie. Maar weet jy wat ek nou baie van? Hierdie volgende en beskryf Jesus vir my absoluut. <laughs> o, oh, is wonderlik. Die vier ding wat ek vir jou wil sê vandag is hy is die owerste van die konings van die aarde. Het jy dit geweet? Het jy het geweet? Jy weet dit help nie om daar voor die parlemente gaan ronddans met 'n plakkaat in jou hand en die en die uni vastrap te doen. Het jy gesien hoe doen die mense die uni vastrap? Staan daar met so 'n ou plaadjies en dans hulle daar voor die parlemente wil hulle nou verandering teweegbring. En hulle wat nou hierdie land met in daai rigting ingaan, dan gaan dáns hulle daar vooroor plakkatjies, we had enough of the president, we had enough of this and we demand us and we demand that. En weet jy wat? Niks verander nie. Helaagterekom niks verander nie. Absoluut niks verander nie. Ek het dit sien, niks verander nie. Hulle dans daar rond soom popkoontjies en wat in die oontes en spring so op en af. Gealmal gaan, gaan huis toe en die president gaan slaap, heerlik, en niemand het hom beweeg om enigiets te verander nie. Niemand nie. Nie daai optog nie, nie daai gedansery nie, nie die unie vasstrap nie, niks het hom beweeg nie. Maar weet jy wat? Wie weet wie kan hom beweeg? Wie weet wie kan in daai ou se hardwerk? H? Ha? Kom ek sê vir jou wie. Die Bybel sê in Openbaring 1 vers 5 en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, die owerste oor die konings van die aarde, Jesus is die owerste oor die konings van die aarde. Ek gaan dit weer sê. Jesus is die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Nou kom ek verduidelik joe gou 'n bietjie. Ek het so klein bietjie Grieks studieer en so klein bietjie Hebreë studieer en ek het so klein bietjie eksegese gedoen in die vak dissipline van hermeneutiek en tekskritiek en al interessante dingetjies het ek maar gedoen so deur my lewe. Ek's nou net baie slim nie, maar weet jy wat? Hierso staan 'n Griekse woord owerste. Daardie Griekse woord is arkon. Arkon. En daardie woordjie beteken vier drie hoofdinge. Nommer 1. As ek sê Jesus is die owerste oor die konings van die aarde, dan beteken dit ek erken hom as die regerders. Regerder van die konings. Jy moet mooi luister vanaand, hoor. Die tweede ding wat daardie Griekse woord arkon beteken, sies die bevelvoerder van konings. En die derde ding wat dit beteken, hy is die hoofleier. Hy is die owerste. Soos ek en jy wil hê iets moet verander in hierdie land, in jou omstandigheid, in my omstandigheid, gaan praat met die hoofleier. Gaan praat met die bevelvoerder, gaan praat met die hoogste gesag in die hemel. Gaan praat met Jesus. Hy kan alle dinge doen vir ons. Hy kan alle dinge doen vir my en vir jou. Hy kan alles verander in 'n oomblikse tyd. Maar weet jy wat? Ons sien hom nie vir wie hy is nie. Ons sien hom werklik nie vir wie hy is nie. Hy's Jesus, die opgestane Here. Hy staan in die hemel. Sy oë is vuurvlam, sy hare so wit so sneeu. Sy, sy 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 sy, uit sy mond kom 'n stem soos die van baie waters. Sy voete is blink geskuurde kope. Halleluja soos in 'n oond. Hy is opgestaane Here. Hy is die God wat langs sy Vader sit, wat hy sê sit aan my regterhand. Gaan lees dit in Hebreërs. Jy sal dit daar kry. Dis ek drak onthou dis Hebreërs 1:8. Jy sal dit daar kry gou so dood bly dan lees ek dit gou vir. Ek uh, ook is opgewonde. Halleluja. Die Bybel sê Hebreërs 1:8. Maar van die seun sê hy, "U troon o God is tot aan alle ewigheid. Die septer van u koninkryk is 'n regverdige septer." Sê so ek op vanaand vir jou sê jy enige probleme het, enige stryd het, enige ding het. En onthou wat ek gisteraan vir jou geleer het, God haat verdrukking. So as jy verdrukking ervaar, kom ek en jy sien Jesus wie wie hy is. Hy is opgestaan. Ons ken hom nie meer na die vlees nie. Ons ken hom nou as die owerste van die konings van hierdie aarde. En kom ons aanbid hom ook so. Kom ons aanbid hom. Kom ons gee hom die eer, die die lof, die prys en die erkenning vir wie hy is. Hy is God die seun. Hy het gesê voor hy opgevaar het, aan my is gegee almag in die hemel en op die aarde. Kom ons glo hom. Kom ons aanbid hom. Kom ons vertrou hom. Is dit reg so? Ek het in 'n paar minute probeer vier skrifte te gebruik om jou net so klein bietjie insig te gee van wie Jesus is. Ek gaan jou weer vra. Weet jy wie met jou praat? As Jesus met jou praat? Ek glo jy weet nou 'n bietjie beter. Is dit nie waar nie? Amen. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat U ons gehelp het vanaand om 'n bietjie dieper in te kyk van wie Jesus is. Dat hy is die meester Hy is die verlosser. Hy is die groot geneesheer. En Here, bo in alles, is hy die owerste van die konings van hierdie aarde. En Here, ons gee ons mense, ons land in die hande van Jesus. Here, help ons. Help ons huise, help ons families, help ons vriende in die naam van Jesus. Help ons, Here. Ons vertrou U want ons weet nou wie u is. U is die owerste van die konings van die aarde. Amen. Baie dankie. As die Here wil môre aan dan doen ons dit weer. Ek so bly ek kon met jou gepraat het vanaand. Stuur hierdie boodskap dele land vol dat die hele Suid-Afrika en ons volk kan hoor daar is 'n owerste oor al hierdie konings op die aarde. Halleluja. En hy Hy kan enige ding doen wat ons vir hom vra. Prys die Here. Tot môre. Groet ek jou in Jesus naam.